welkom weer eens. Verschoon die valse moeder wat die komt vandaag niet. Als gevolg van die pleisterken. Om zo'n zand te leren. Brand
heel daar is macht en sy woord, soos die water is sy stem, soos die son op die see se blou, soos die rykdom van sy troon. En aan U is die macht en die heerlijkheid en kracht, en aan U is die eer en die lof wat U die water uit sy stem, soos die son op die see se blou, soos die rykdom van sy troon. En aan U is die macht en die heerlijkheid en kracht, en aan U is die eer en die lof aan U gee. En die heerlijkheid en kracht, en aan U is die eer en die lof aan U geef. En ons harte vieren die lof, U geef, en ons leven sturen geef. Bovenal en aan U is die macht en die heerlijkheid en kracht, en aan U is die eer en die lof aan U geef. En aan U is die macht en die heerlijkheid en kracht, en aan U is die eer en die lof aan U in his eyes and a sword in his hand, riding a white horse across this land. There's fire in his eyes, sword in his hand, riding a white horse across this land, calling out you and me, will you ride with me? Fire in his eyes and the sword in his hand, riding a white horse across this land, calling out you and me, will you ride with me? Say yes, yes, Lord, we will ride with you. We say yes, Lord, we will ride with you. We will stand up and fight.
yes, Lord, we will ride. Come on, he said, stepper in his hand, leading the armies across this land, calling out you and me. Will you ride with me? Say yes, yes, Lord, we will ride with you. Say yes, Lord. We say yes, Lord. We will ride with you. We will stand up and fight. We will ride with the armies of heaven. We'll be dressed in white. We say yes, yes, Lord, we will ride. We say yes, Lord, yes, Lord, we will ride with you. We will stand up and fight. We will ride with the armies of heaven. We'll be dressed in white. We say yes, yes, Lord, we will ride. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom, always a man. You before the world began. Above all kingdoms,
behind the storm, live to die, protected and alone, like a road trampled on the ground. You took the fall, thought of me as I was crucified, laid behind the stone, live to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall, thought of me as I glorious King, seated on the highest place, you name above all names, glorious King, glorious King, worthy of the highest praise, gives of eternal days, glorious King, glorious King, glorious King. All the earth declares your praise, speak the glories of your name, glorious King, glorious King. All creation joins in song, lifting up their voice as one, glorious King, glorious King. And we come and bow, we come and bow, we come and bow before our King, our glorious King, glorious King.
come and bow, we come and bow before our King, our glorious King. And we come and bow, we come and bow, we come and bow before our King, our glorious King, glorious King. Hemelse Vader, dankbaarheid, ons word met mekaar, om luister na u woord. Om te kom hoor wat het is wat u woord wil sê, wat u woord wil bring. Vader, ek dank u dat u ons weer eens 'n geleentheid spaar om te kan leer, om te kan sorg dat ons lewens reg is, om te kan sorg dat ons op die regte pad is, waar ons u moet ontmoet. Dat is nie afbehalf van die pad nie, maar dat ons sal koers hou en rigting hou reg na u toe, soos wat u woord dit vir ons leer. U woord is ons kompas in die lewe. Sonder u woord kan ons nergens uitkom nie. Sonder u woord kan ons nie u wil navolg nie. En ek vra dan sluit u woord vandag vir ons oop. Sluit ons verstand oop sodat ons daai woord kan hoor en verstaan. Here, gee dat ons hierdie woord ons eie sal maak, dat ons dit sal uitdra en dat ons ander sal help om te verstaan wat dit is wat u vir hulle wil sê en wat dit is wat u van hulle wil hê. En ek vra in die naam van Christus Jesus. Amen. Ja. Ag, gestoei om die dingetjie in jou hande te kry en daar loop ons om twee slides vooruit in die proses. Dat is fyn. Kyk na eers eentjie daar heel bo. Dis 'n skip. Hierdie skip word gestuur. Hierdie klein stukkie hout hier agter. Nie daai deel by nie, net hierdie stukkie wat hier sit. Dis al wat gebruik word om daai skip te stuur. As daai dingetjie regs gaan, maar veroorsaak hy 'n weerstand in die stroom en die skip verander van rigting. As daai dingetjie links gaan, veroorsaak hy weer 'n stroom aan die ander kant en die skip draai in 'n ander rigting. Hy dingetjie is klein. Hy's basies niks seggend. Maar daai dingetjie het die vermoë om 'n skip in die rotse te laat vasloop, om daai skip binne op 'n strand te laat uithardloop, om daai skip binne in 'n storm in te stuur, of om daai skip te kry om rondom 'n storm te stuur. Daai klein dingetjie. Net so het ons as mens, ons tong, is die kleinste van al die lede van ons liggaam, maar tog die magtigste, die een met die meeste krag, die een wat daartoe in staat is om ons teen afgronde te laat afhardloop, om ons in die verderf in te lei, om ons te laat glo dat ons dinge reg doen, en om ons te laat glo dat ons op die regte pad is, al is ons so wyd van die pad as ons kan kom. Daai klein dingetjie, daai tong. Mense praat met hom, mense proe met hom, mense trek gesigte met hom. Mense doen allerlei dinge met daai tong.
Maar die ding wat die minste gedoen word met daai tong, is om God lof te besing. Dit is iets wat nie sosiaal aanvaarbaar is nie. Want ons bly in 'n wêreld waar sosiale standaarde bepaal wat is reg, wat is verkeerd, wat word gedoen, wat word nie gedoen nie, wat is aanvaarbaar en wat is nie aanvaarbaar nie. En die mensdom het so verknog geraak aan hierdie sosiale standaarde, dat daar bitter min van hulle wat bereid is om daai standaarde vaarwel toe te roep. Om vir die mense te sê, daai standaarde vat my nie na 'n plek van ewige rus nie. Wat is die nommer 1 val van daai lid? Die nommer 1 val van daai lid is kindertaal. Het jy gehoor? Of jy sien iets en jy kan nie vinnig genoeg by iemand uitkom om te gaan praat oor wat jy nou gesien het nie. Of jy hoor iets en jy kan nie vinnig genoeg hardloop om te gaan oorvertel wat jy gehoor het met jou eie stertjie bygelas. Want dit is mos nou maar 'n kinderstorie. 'n kinderstorie moet ons so lekker gemaak word. Maar die storie begin heel mondelik by ek klap iemand. En die volgende persoon hoor ek het vir hom geklap, dit is nog sy zir. En die volgende ene wat die storie oor vertel, hy het daai ou geklap nie. Dis net bloed en tande en hare en goed wat spat. Meantime met die ou nie eens 'n rooi merk op die wang nie. Maar teen die tyd wat die storie by my terugkom, het ek die ou geklap laat in die ICU loop lê. Dit is 'n kinderstorie. Dit is hoe 'n kinderstorie werk. Almal las by. En dit is die val van die mensdom. Want wat is dan nou so lekker, of wat is dan nou lekkerder as om 'n goeie kinderstorie te kan hoor en te gaan oorvertel? Dan dink my aan hierdie ou tannies vroeër jare, draadheinings nog nie baie bekruid gehad nie. Dinge was nog veilig geweest. Dan kom hulle daar uit die kombuis uit en hulle storm draad toe. Sani, jy moet kom hoor hierso, hier! Ja. Maar nou gee hulle 'n Bybelversie. Nee, ek sal dit bewaar in my Bybel, ek sal dit elke aand lees. Dan hardloop sy nie draad toe om te Sani, kom kyk hierdie Bybelvers nie. En dit is die mensdom. Dit wat verkeerd is, kry groter aftrek as dit wat reg is in die hemel. Want dit is die mensdom, dit is die lekkerte van die lewe soos die mense dit noem. Dit is die lekker om verkeerd te doen. Ja, as kind het ons baie vrugte gesteel. En die lekkerste vrugte in die dorp was in die dominee se vrugteboord gewees. Alle pastorieë het vrugteboorde gehad. En dit was die lekkerste vrugte in die dorp. Glo my. Geen vrug in die dorp het so lekker gesmaak soos die dominee se nie. En dis ook waar jy hartseslag gekry het as die dominee se bome. Vra enige kind wat vrugte gesteel het, dan kan jy vertel. Vandag kan ons nie meer vrugte steel nie, want ons electric fences en hoë heininge en palisades wat opgesit word so jou bome is veilig in jou jaar. Ons moet 'n punt bereik in ons lewens waar ons 'n seën is vir die volgende persoon. Van seën gepraat. Dis iets wat vandag nie meer gebeur nie. Regtig waar. Dit gebeur glad nie. Vroeger jare, veral as ons teruggaan na die tyd van die Bybel, Abraham, Isak, Jakob, al die mense, ons lees in die Bybel, hoe hulle seuns die hande opgelê het en hulle geseën het vir die toekoms. Ons seën nie meer ons kinders nie. Dit is 'n feit. Ons stuur ons kinders die wêreld in, met dit wat ons hulle geleer het deur ons voorbeeld van hoe ons lewe, en dis dit. Ons seën hulle nie meer om hulle in die wêreld in te stuur nie. Ons kinders kry geen geestelike erfenis van ons as ouers nie. Want
Ons voel net, dit is Bybelse goeders, ons niks daarmee te doen. Dis omdat ons nie meer Bybels leef nie. Wat ons glo, dit is Bybelse goed. En dit hoort nie meer in vandag se samelewing nie. Dis die enigste rede hoekom ons dit nie doen nie. Dit is mos oudmodies. Die wêreld het ons aanbeweeg. Die tye het verander, so die Bybel moet verander saam met die tye. Dis wat die mense wil hê. Maar die ding is, die Bybel is uitgekap en klip. Jy kan hom nie verander nie. Hy is die woord van God, wat God gespreek het. Hy het hom gister gespreek, en soos hy gister was, so is hy vandag, en so sal hy môre wees. Ons kan hom nie aanpas of verander nie. Maar ons moet die punt in ons lewens bereik, waar ons tong, in plaas daarvan dat dit ons en ander mense tot 'n val bring, dat ons tong 'n seën kan wees vir ons lewens en vir die volgende mense lewe. Dis die punt wat ons moet bereik. Want deur die werke van my tong word my geloof op die proef gestel. En die manier hoe ons leef, die manier hoe ons handel teenoor ander mense, gaan bepaal of my tong 'n seën of 'n vloek is vir die volgende mens. Daar's geen twee stories daaromtrent nie. Dit is die bottom line. Of ek is 'n seën of ek is 'n vloek as gevolg van my tong. Ons gaan verder met die boek Jakobus. Also, hier hoofstuk het maar net 18 verse. So dit is nie 'n baie lang boek nie. 'n hoofstuk nie, ons kan hom maklik deurwerk. Ons kyk na Jakobus 3 vers 1 en 2. Moenie baie leermeesters wees nie, my broeders, omdat julle weet dat ons 'n groter oordeel sal ondergaan. Want ons almal struikel dikwels. As iemand in woorde nie struikel nie, is hy 'n volkome man of 'n volmaakte man, in staat om ook die hele liggaam in toon te hou. Moenie baie leermeesters wees nie. Elke mens het sy opinie. En elke mens spreek sy opinie uit. En die manier hoe sy opinie uitgespreek word, is hoe hy glo die waarheid is, of sy glo die waarheid is, en daardie waarheid moet ten alle koste geld en seëvier. Wat die mense nie bereid is om te glo nie, is die ander deeltjie van hierdie vers, waar dit vir ons sê, omdat julle weet dat ons 'n groter oordeel sal ondergaan. Hoekom sal ek 'n groter oordeel ondergaan as die mense wat luister? Want ek is die ene wat praat. Ek is die ene wat die mense oortuig van wat ek wil hê die mense moet glo. Ek laat nie die Heilige Gees toe om my te lei om die waarheid bloot te lê nie. Want dit hoort mos nie. Elke prediker moet mos die woorde spreek soos hy dit goed dink en soos sy gemeente vir hom sê om dit te spreek. Want dit is mos waarvoor hulle hom betaal. Hulle betaal hom ons om daar voor te staan en te sê wat hy moet sê. En hulle betaal hom ons om te sê wat hulle graag wil hoor, wat goed klink op hulle ore. Daai prediker oortuig ander mense. Nie net die wat hom betaal nie, hy oortuig ook ander wat met 'n draai hoor van hom. Dit is hoekom die oordeel van die prediker, die man wat opstaan of die vrou wat opstaan om te sê ek het die waarheid van God, luister na my. 'n Groter oordeel as die een wat luister en ontvang. En weer eens bring die tong die mensdom tot val. Want daai prediker wat daar voor staan en sy weergawe van die waarheid verkoop aan die mense. Want dis wat hulle doen. Hulle verkoop dit aan die mense in die eenvoudige sin dat betaal my en ek preek vir jou. As ek nou vir Angus Bakken bel en vir hom sê kom lei 'n diens op Harley Geinkop stadion. Hy kan nie betaal daarvoor nie. Ek moet betaal daarvoor. Ek moet vir hom betaal om hier te kom
ek moet Waggie Hand op stadion betaal, ek moet vir hom 'n fooi betaal om op te tree, en ek moet 'n worship band hier om daar te wees. Ons praat van 'n paar 100.000 rand wat het gaan kos, net om hom hier te kry om vir hom te sê kom preek. So, hy verkoop dit wat hy verkondig. Hy bring nie 'n woord nie, hy verkoop 'n woord. Die meeste predikers in die wêreld verkoop die woord wat hulle verkondig. Want hulle kan nou net nie bekostig om van hier af tot by die volgende kerk te ry sonder dat daar geld in sy hand gesit word, want dit is nie vir hom die moeite werd om te gaan en die woord van die Here te verkondig nie. Dit moet vir hom die moeite werd wees. En hoe meer die moeite werd gemaak word vir hom, hoe meer verkondig sy tong die verkeerde dinge aan die mense. Die dinge wat die mense nie moet hoor nie, dit hoor hulle. Dit wat hulle moet hoor, word een kant toe gestoot, want dit wat hulle moet hoor, gaan hulle afskrik. Dit gaan hulle wegjaag van hierdie ou af, want hy is dan al klaar so gewild, en hy het dan al klaar so baie stories wat hy verkondig. En hy kan nie bekostig dat iemand kom sê, maar die stories dat sy mond nie kom lê is verderf nie. Die tong is magtig. Die tong is 'n magtige wapen in die hande van 'n mens, verkeerd of reg. As jy verkeerd praat en jy oortuig mense op die verkeerde weë, lei jy vir hulle. As jy reg praat en jy oortuig mense van die waarheid, wat baie min gebeur, want die leuns klink net te fantasties. Dit is net te wonderlik. Die waarheid is so bland, dit is so afgesaag, dit is so 'n afgewaterde ou storieetjie. Soos my vrou wat sê, sy maak die kassaterwater met salt nie. Hy kassaterwater is lekker, maar sy wil dit nie maak nie. Dit is soos wat die mense voel oor die waarheid. Hulle stel nie belang in die water nie, ag nie, waarheid nie, want die waarheid is vir hulle kassaterwater, dit wat jy weggooi. Dit wat jy nie maak nie. Ek verwys nie na jou salt nie. Ek noem maar nie die woorde. Jou salt bly lekker. Maar dit is die mag wat die tong het oor die mensdom. Ons gaan aan. Vers 3 en 5, of vers 3 tot 5. Kyk, ons sit stange in die perde se bekke, sodat hulle ons gehoorsaam kan wees en ons stuur hulle hele liggaam daarin. Kyk ook die skepe, alhoewel hulle so groot is en deur ewige winde voortgedryf word gestuur deur 'n baie klein roer, net waarheen die stuurman wil. Net so is die tong ook 'n klein lid en beroem hom op groot dinge. Kyk hoe 'n groot hoop hout steek 'n klein vuurtjie aan brand. Ons het gepraat oor die skepe, nog voor by die vers uitgekom het. Maar as ons kyk na vers 3 en na vers 5, jy sit 'n stang in 'n perd se bek, ek moet stop jou sien op hom. 'n Stang wat jy in 'n perd se bek sit, is letterlik hierdie potlood is langer as daai yster wat in die perd se bek gesit word. Maar daar gaan hy in die perd se bek met 2 rieme aan en perd ry, perd stop. Dit is wat 'n stang doen. En dit is wat die tong ook doen. Die tong stuur mense. Die tong stop mense. Die tong laat mense sit. Die tong laat mense staan. Die tong laat mense hardloop. Die tong laat mense agteruitloop. Die tong het mag oor 'n mens, soos wat 'n stang mag het oor 'n perd. As ons kyk na vers 5. Jy kan 'n hoop hout neersit kilometers hoog.
Jy het een vuurhoutjie nodig om daai hele hoop hout te laat brand. Dit is al wat dit vat, een vuurhoutjie. Kyk hy vuurhoutjie aan en daai sentimeter hoë vlammetjie van daai vuurhoutjie sit jy onder daai hoop hout. Hy begin stadig brand en daar's 'n klomp rook betrokke. Maar kort voor lank is dit een groot vlammeberg. En dit is die mag wat 'n klein vlammetjie het. Dit is die mag wat een persoon se tong het. As jy gaan kyk na al hierdie megakerke, die mega byeenkomste, dit het begin met een man wat sy tong gebruik het. En met sy tong het hy mense oortuig. En daai mense wat hy oortuig het, by sy eerste byeenkoms, het sy disippels geraak. En hulle het gegaan en met die woorde wat hy gespreek het, die volgende lot oortuig. En so het dit 'n groter en groter en groter kring geword. Al hoe meer mense het begin luister na wat daai man sê. En dit is juist die ding. Die mense luister nie meer na wat God sê nie. Hulle luister na wat sê die mens. En hulle hang die mens aan vir wat die mens sê en vir wat die mens doen. Hulle hang nie vir God aan vir die woorde wat hy deur die mens bring nie. Ons kan nie vir God hoor as God direk met ons praat nie. Want vir ons as mens klink dit soos donder weer. Dink so daaraan. As daai onweerswolke opsteek en daai donder weer slaan en daai weerlig slaan. Wie sê nie vir jou dit is God wat met jou praat nie? Met daai weerlig. Daar's allerhande wetenskaplike verklaringe oor wat is weerlig en wat is die donder weer en die slag en alle. En ons al glo dit. Maar het jy al vir een oomblik stil gestaan en gedink, is dit nie God wat my aandag trek en met my praat nie? Want dit is soos sy stem klink. In die Bybel lees ons dat God het gepraat en dit het geklink soos donder weer. So wie sê vir ons dat daai donder weer wat ons so hoor rommel? Wie sê vir ons dis nie God wat met ons wil praat nie? Wie sê vir ons dis nie God wat kom om vir ons te sê ek sien jou raak my kind nie? Of om vir ons te sê wel gedaan, of om vir ons te sê wees versigtig, jy is besig om op 'n afgrond af te stuur nie. Dit is die tong van God. Maar ons hardloop agter die woorde van mense aan. Wat soos ons hier in die skrif lees, 'n klein vuurtjie steek 'n magtige hoop hout aan die brand. Een ou wat oortuigend genoeg is om mense na hom te laat luister. Dis 'n klein vuurtjie en hy kan 'n nasie aan die brand steek. Kyk na ons regering vandag, kyk na die regering van Suid-Afrika, kyk na die regering van Zimbabwe. Een man het opgestaan en 'n nasie gelei en hulle het 'n land oorgeneem om in beheer te staan want hulle was nie tevrede met hoe dinge was nie. Een mens, een tong wat alles begin. As ons kyk na Christus, een mens, een tong wat die evangelie van God verkondig het. En wat was die uiteinde? Christus was aan 'n houtkruis opgehang. Want die mense kon nie die waarheid van die evangelie wat Christus gebring het met sy tong aanvaar dit nie. Dit was te veel vir hulle. Dit het te veel ingedruis met hulle daaglikse lewens. Dit het te veel ingedruis met wat hulle glo is reg. En hulle het 'n einde gemaak aan hom. Dit is die mensdom.
hamer te veel op die waarheid, lê te veel leuns bloot, en jy moet van kant gemaak word, dan word jy nie meer daar nie. Jy word nie meer in die samelewing nie, jy word uitgedryf. Jammer, maar gaan jy daai gaan doen met jou stories, want jou stories is leuns. Ons ken die waarheid, die leuns wat vir ons gegee word van kleintyd af, dit is die waarheid waar ons glo. Jou waarheid stink, en gaan weg. Dit is wat die mensdom doen. Dit is hoe die mensdom die sogenaamde waarheid hanteer. En ons kom terug na waar Jakobus vir ons sê, klein vuurtjie steek 'n groot hoop hout aan die brand. 'n Skip word gestuur deur die kleinste, mees insignificant part op die skip, die roer, stuur daai hele magtige skip. Die stange in die perde se bekke. Wie sit in jou saal? Wie trek jou rieme om jou te stuur waar jy nie moet gaan? En as daai stang getrek word en jy gaan hier in 'n rigting en jy sien maar hier's 'n afgrond en hierdie ryter trek my nie om te stop nie, gaan ek nog steeds stap na die afgrond toe of gaan ek 'n ryter afgooi en sê maar jy's niks werd nie? Wie laat ek toe om my te stuur met die stang wat in my mond gesit word? Of vra ek God om die engele te vra om my te lei? Of 'n opdrag te gee om my te lei? Seën of vloek? Hierdie tong, wat is hy? Vers 6 tot 8. Die tong is oop en vuur, die wêreld van ongeregtigheid. Net so 'n plek neem die tong onder ons lede in. Dit besmet die hele liggaam en steek die hele lewensloop aan die brand en word uit die hel aangesteek. Want elke soort natuur van wilde diere en voëls en kruipende sowel as seediere word getem en is getem deur die menslike natuur. Maar die tong kan geen mens stem nie. Dit is onbedwingbaar kwaad, vol dodelike gif. Dit is die tong. Ons het 4 katte, 5 honde, ons het 'n papegaai. Almal mak. Ons praat, hulle luister. Ons roep, hulle volg. Dit is makliker om met die honde te praat as met ons 4-jarige dogter. Hulle luister makliker as sy. Hoekom? Want dit is die menslike natuur. Die menslike natuur wil nie in toon gebring word nie. As ek hoor van iemand wat 'n storie van my te sê versprei. Vroeger jare sou ek daar en dan op my kar geklim het, na die persoon toe gery en sê, "Right, hierdie storie, ons vat hom nou tot by sy begin. Kom, waar het jy dit gehoor?" En klim in die kar en ry na die volgende persoon toe en na die volgende persoon tot by die oorsprong van die storie. Vandag, skinder, ek sien nie om nie. Jy kan sê net wat jy wil. Want ek weet een ding. Solank as wat jy van my skinder, dink jy nog aan my. Regtig waar. Jy dink nog aan my. Dit wat ek doen is vir jou belangrik. Dit wat ek sê is vir jou belangrik, want jy praat daaroor. Ek wil al mense gaan voort doen dit. Jy gaan my regtig nie pla wat jy sê nie. Want ek is in jou gedagtes. En veral as jy skinder oor die woord wat ek bring, is ek geweldig bly. Want dit beteken daar's 'n saadjie geplant in jou binneste. En daai saadjie wil begin groei. En daai saadjie wat wil begin groei, pla jou. En jy praat oor daai saadjie. Toe by al mense gaan voort en skinder. Maar die tong, centimeter hoë vlammetjie, steek 'n berg hout aan die brand. Die tong
As jy voor 10.000 mense staan en jy praat met 10.000 mense en jy oortuig 10.000 mense van jou leuns, van jou onwaarhede, van whatever ook al die mense dit wil noem, dan is jy 'n sentimeter hoë vlammetjie wat 'n berg hout in brand gesteek het. Die tong kan nie getem word nie. Die tong is giftiger as die giftigste slang op die aarde. En dis 'n feit. Daar is niks so giftig as 'n tong nie. Ek gaan vir jou 'n voorbeeld doen. Ons is in 'n baie gelukkige huisgesin. Gelukkig getroud, kinders wat vir my lief is, vir wie ek lief het. Ons maak grappe, ons speel, ons doen baie dinge. Nou kom stap een persoon in. Annetjie, en jy het 'n affair by die werk. En daar is al die vreugde en vrede uit die huis uit weg. Oor een persoon wat jaloers is op die liefde en vrede in die huis. Op die liefde en die vrede waarin ons saamleef. Die jaloers daarop. En dit mag nie so wees nie. So kom ek gaan versprei 'n storie. Kom ek bring onmin tussen daai mense met my tong. My tong raak 'n vloek op daai persoon se lewe. Dit is hoe meeste egskeidings begin. Met een persoon wat 'n storie versprei, wat nie die waarheid is nie. En daai storie word 'n groot vlam. Daai storie is die 1 centimeter vlam wat die berg in die brand steek. Die berg van jaloesie. Van jaloesie dryf geweldig baie kwaadstekery. Die tong kan nie beheer word nie. Maar jy kan jou tong oefen. Jy oefen elke week van netbal. Spyt. As jy nie oefen nie, kan jy nie speel nie. As jy nie daai oefening agter die rug het en geleer het om te speel nie, kan jy nie wen nie. Net so kan jy jou tong oefen. Net so kan jy jou gedagtes oefen. Net so kan jy jou oë oefen, jou hele liggaam oefen. Om besig te bly met die woord van God. As jy voel, hier kom 'n kinderstorie aan. Begin met Psalm 23. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Al ken jy nie die hele ding nie, sê op tot waar jy vassteek, dan begin jy weer van voor af. So leer jy jou gedagtes om besig te bly met die woord van God, en jy leer jou tong om die woord van God te spreek, in plaas van om as kinderstorie te doen. Oefen jou tong. En hoe meer jy jou tong oefen, hoe meer gaan jou tong besig bly met die dinge van God. Vers 9 tot 12. Dit is nog steeds die tong waarvan gepraat word. Daarmee loof ons God en die Vader. En daarmee vervloek ons die mense wat na die gelykenis van God gemaak is. Uit dieselfde mond kom seën en vervloeking. Dit, my broeders, behoort nie so te wees nie. 'n fontein laat tog nie uit dieselfde oog vars en bitter water opborrel nie. 'n vyeboom, my broeders, kan tog nie olywe voortbring nie, of 'n wingerdstok vye nie. So kan geen fontein brak en vars water voortbring nie. En hierdie 3 verse of 4 verse is die presiese beskrywing van Christendom. Christendom wat vandag beoefen word. Hierdie is presies hoe dit is. As ons kyk na vers 12. 'n vyeboom kan nie olywe voortbring nie. Vandag kan hulle met inenting. Maar inenting, as ek 'n olyftakkie afknip en dit plant hom in op 'n vyeboom, hy gaan dra.
Maar is dit in die wil van God? Laat 'n vyeboom olywe moet dra. Is dit in die wil van God vir 'n man om 'n man as vrou te vat? Is dit in die wil van God om vir 'n vrou om 'n vrou as haar man te vat? Dit kom presies terug hiernatoe. God het man geskape om vrou te vat en kinders te maak, om te vermeerder. God het 'n vyeboom gemaak om vye voort te bring. Hy het 'n olyfboom gemaak om olywe voort te bring. Hy het 'n roosboom gemaak om mooi blomme voort te bring wat lekker ruik. Dit was die wil van God. Maar die tong van die mens oortuig ons tot ander insigte. Ons wil staan as Christenmense in die kerk saam met al die sondiges. En ons is nie kwaad vir die mense nie, ons is kwaad vir die sonde. Maar ons is almal saam in dieselfde gebou waar ons God se naam lof toesing. Waar ons God prys, waar ons die seën van God afbid oor ons lewens. En in daai selfde gebou praat ons dit goed dat mense leef teen die skepping van God, teen die skepingsopdragte van God. Want dit is sosiaal aanvaarbaar. En sosiaal aanvaarbaar heers die mens. Die woord van God beteken niks vir die mens nie. Die sosiale aanvaarbaarheid, dit is wat die mens heers, dit is wat die mens dryf, dit is wat die mens in die rigting stuur waar hy wil gaan. Die woord van God en die waarheid van daai woord van God beteken niks nie. En ons het dit in die Bybel op verskillende plekke. Ek het al 'n hele paar keer die vraag gevra. Watter tipe Christen is jy wanneer jy jou voordeur agter jou te trek? Is jy nog steeds die ene wat hande in die lug gooi vir God om vir God om hulp te vra? Wat jou hande bakhou voor God vir seëninge? Is jy nog steeds die ene wat God lof toesing wanneer daai voordeur agter jou toe getrek word? Of ons aard jy hier in iemand wat sy en vloek en skel en beglei en welliste na vore bring en weet nie wat se gemors alles nog nie. Is jy die tipe mens wat in publiek en in privaatheid jou knie deurbid vir God? Jy kan nie in jou huis jou knie deurbid en buite 'n ander dingetjie sing nie. Jy kan nie buite loop en prys die Here en in jou huis moet verskel nie. Die twee kan nie saam wees nie. Dit is twee dinge wat apart gehou moet word. Om God te prys, om God se naam groot te maak, om sy woord aan te hang, is deel van die lewe van 'n kind van God. Nie van 'n Christen nie, van 'n kind van God. Want 'n Christen het 'n vloekwoord geraak in die samelewing. Want Christen is ook net 'n sosiaal aanvaarbare woord wat gebruik word. Dis dit. 'n Kind van God lees die woord van God. Hy glo die woord van God en hy leef die woord van God. Dit is 'n kind van God. Dit is nie 'n Christen nie. Want as dit 'n Christen was, dan was die moslems ook Christen. Want hulle Koran praat ook van Jesus. Dan glo hulle mos ook in Jesus. Hulle het wel 'n verwronge geloof in Jesus. Maar hulle glo in Jesus, dan is hulle ook Christene. Maar leef ek volgens die standaarde wat God gestel het? Is ek 'n vyeboom wat vye voortbring? Dan as ek vandag lus is vir 'n vy en ek stap na daai vyeboom en al wat ek daar kry is olywe, dan gaan ek wegloop van daai boom af. Ek kan jou beloof. Of as ek lus is vir 'n druif en ek stap na 'n druiwerstok toe, na 'n druiwerhang toe en ek kry vye daar, dan gaan ek die ding in die brand steek, want wat soek 'n druiwerstok met vye in my jaard of in my pad?
Maar die mensdom het die geneigtheid aangeneem. As hulle lus is vir 'n dryf en hulle stap na die stok toe na die vyand, wel die vyand sal vooruit wees. Ons pluk maar die vyand. Dit is die mensdom vandag. Ek sal maar vat wat ek kan kry, in plaas van om te soek vir wat ek wil hê. Ons is te lui geraak, ons het te lui geraak om te soek. Ons is nie lus om te soek nie, want ons stel nie belang na om te soek nie, want dit is te veel moeite om te soek. Geef my wat vrylik beskikbaar is, en ek is happy. Einde van storie. Dit is waar die mensdom vandag staan. En dit is wat die krag van die tong aan die mensdom gemaak het. Want die oortuiging van die tong het die mensdom gelei tot luiheid. Vers 13 tot 16. Wie is wys en verstandig onder julle? Laat hom uit sy goeie lewenswandel, sy werke in sagmoedige wysheid toon. Maar as julle bittere afguns en selfsug in julle hart het, moenie roem en lieg teen die waarheid nie. Dit is nie die wysheid wat van bo kom nie, maar is aards, natuurlik, duiwels. Want waar afguns en selfsug is, daar is wanorde en allerlei gemeene dade. En dit is alles nog steeds vierkantig deel van die tong. As jy afgunstig is, as jy selfsugtig is, waarvan kom dit? Dit kom van Satan af. Dis goed wat uit in die putte van die hel, in die vuurputte van die hel, dit word daar gebroei en uitgestuur en vir die mense gegee. Jaloesie. Noem die sonde. En dit word in die putte van die hel gekweek en vir die mensdom gegee. En waarvan kom dit? Dit kom van die tong. As ek nie weet wat selfsug is nie, hoe gaan ek kan selfsugtig wees as ek nie weet wat dit is nie? Maar ek word geleer wat dit is. Ek word geleer wat dit is om my ego te blaas. Ek word geleer wat dit is om alles wat verkeerd is te doen. Nederigheid is iets wat in vandag se mense se woordeskat nie bestaan nie. Dit is wat ons moet wees voor God. Daar waar nederigheid instap, stap liefde in. Waar liefde instap, stap geloof in. Waar geloof instap, stap al God se goeie werke in. Ons kan nie met die mond verkondig dat ons lief het, en met die mond verkondig dat ons geloof het, terwyl ons met afguns en selfsug in ons harte sit nie. Want ons kan nie 'n fontein wees wat bitter en soet water uitbring nie. Daar is nie 'n manier wat dit kan gebeur nie. Die laaste 2 verse van Jakobus 3. Maar die wysheid van bo is ten eerste rein. Dan vredelievend, vriendelik, geestelik, vol barmhartigheid en goeie vrugte, onpartydig en ongeveins. En die vrug van die geregtigheid word gesaai in die vrede vir die wat vrede maak. Hierdie is om binne die wil van God te wees. Hy kon net sowel hier gesê het, maar die wysheid van bo is die liefde van God. Want as jy die liefde van God ten volle in jou het, dan is jy al die dinge wat Jakobus hiervan praat. Dan is daar nie 'n manier in jou lewe hoe jy Satan in jou kan toelaat nie, of hoe die dinge van Satan jou kan binnendring nie. Want Satan vlug vir die liefde van God. Hy is bang vir die liefde van God. Die liefde van God het hom oorwin in die hel.
Die liefde van God het al ons sondes vir ons betaal. Die liefde van God het vir ons 'n verbond van die ewige lewe gegee. En daarby kan Satan nie kom nie. En die hartseer deel is, die mense wil dit nie vandag weet nie. Hulle wil nie aanvaar dat die liefde van God tot alles in staat is nie. Hulle wil staat maak op hulle eie vermoë, op dit wat hulle kan sê, en tot dit waarvoor hulle mense kan oortuig. Dit is wat die mense om glo vandag. Die waarheid van die woord van God beteken niks nie. Die waarheid soos dit uit die woord van God uitkom, word afgemaak as oudtyds. Dit hoort nie meer by ons nie. Maar dit is vandag meer van toepassing as wat dit was toe dit gespreek is. Op die einde van die dag, al wat vir ons oorbly, is een van twee dinge. Of ek is 'n seën vir die volgende persoon, of ek is 'n vloek vir die volgende persoon. Ek kan nie 'n seën en 'n vloek wees nie. Ek moet of die een of die ander een wees. En dit wie ek is, moet verkondig word met my tong. My tong moet my lei om mense na God te bring. Want as ek toelaat dat Satan my tong heers, dan is ek 'n nul vir die hemel. Maar as ek toelaat dat my tong van God getuig, dat my tong my bring tot 'n seën vir die volgende persoon, dan juig die hemele en Satan sit in bewe in die putte van die hel. Ek kan niemand dwing om 'n keuse te maak nie. Nie eers God kan 'n mens dwing om 'n keuse te maak nie. Want keuse is die een ding waaroor God geen beheer het nie. Keuse is die mense na alleen. So maak jou keuse en kies watter kant jy wil gaan. Want jou keuse bepaal waar jy eendag gaan opeindig. Ons bid saam. Hemelse Vader, en dankbaar en maar staan ek hier voor U. En ek sê vir U dankie, my Vader, vir die woord wat U ons gebring het. Pad waarlangs U my gelei het. Vir die oortuiging wat U my gebring het deur U woord. En dat U dit vir my so duidelik verstaanbaar gemaak het. Here, gee dat hierdie woord my getuienis sal wees en die getuienis van elkeen wat hierdie woord hoor. Sodat hierdie getuienis 'n deurbraak vir U kan bring, 'n deurbraak vir die hemel. En sodat Satan oorwin kan word. Hy kan teruggestuur word na die putte van die hel, na Hy woord. Sodat ons in geregtigheid voor U kan staan. En ek vra in die naam van Christus Jesus. Amen. Amen.